Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam waar ons in die boek Spreuke besig is om te soek na wysheid. Wysheid vir die jaar wat voor lê, wysheid vir ons almal se lewens, wysheid vir verhoudings, wysheid vir werk, wysheid vir finansies. Ons soek die Here se wysheid in elke facet, dimensie van ons lewe. Vandag se skrif Spreuke 17 vers 3 sê: Silwer word in 'n smeltkroes gelouter en goud in 'n oond, maar dit is die Here wat die gesindheid toets. Probleme is deel van ons almal se lewe. Ons het gister gepraat oor oud word en ouderdom. En as jy al bietjie aangestap het in die lewe, dan sal jy 100% oortuig wees, die lewe is hard, die lewe is moeilik. En die moeilikheid van die lewe en die hardheid van die lewe is hierdie woorde: ons gesindheid word getoets. Hoe jy goed hanteer, wat jy met probleme doen, almal kry uitdagings, almal gaan deur krisisse en stres. En hoe ouer jy word, hoe meer en groter word die realiteit van die lewe is nie maklik nie. Maar hier is die antwoord: alles lê in jou gesindheid. Jou keuse om na God toe te draai, jou keuse om dit te sien as 'n uitnodiging van die Here wat sê kom na my toe. Ek sal jou help. As jy nog jonk is en vurig is, dan dink jy gaan al jou probleme self oplos. Jy gaan werk, jy gaan beklei, jy gaan dit sê, jy gaan dit doen, jy gaan die en bel, jy gaan daai geld. Nou ouer jy word, sê jy, is eintlik die Here wat diep in my werk en my uitnooi om alles na hom toe te vat en my gesindheid reg te kry. Dat God is die oplossing, God is die antwoord, God is die lewe. Kom ons gebruik ons lewe, alles wat hierdie jaar met ons gaan gebeur, alles in 2018 wat kom. En ons vat dit in ons gesindheid na die Here toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die lewe is hard, dit is soos 'n smeltkroes, silwer en goud, alles smelt in hierdie lewe. Maar die mense wat op U vertrou, hulle gesindheid, hulle geloof, hulle karakter in U bou, Here, hulle word al hoe sterker. En daarom kom ons nou, al die uitdagings van 2018, al die seer, al die pyn wat ons kan tref, ons kies nou dat dit 'n uitnodiging sal wees na U toe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.